Stuur u lig en u waarheid, dat die mij lei, dat die mij bring na u heilige berg en na u woninge. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede word ons geskenk van God onze Vader en die Heer Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Ek wil aan u voorhou, Liedboek 563. Liedboek 563. Vers 1, aan u, o God, my dankgesange, u wil ek in my aandlied prys. Al kwyn die sonlig teen die hange, u lig, my lig, sal hoër reis. U het my met die guns versadig, en as 'n vader my beskerm. Met seëninge so milddadig, u dag en nag, oor my ontferm. Ek weet aan wie ek my toe vertrou het, al wissel dan ook dag en nag. Ek ken die rots op wie ek gebou het, van wie ek al my heil verwag. Eens aan die einde van my lewe sal ek van sorg en moeite vry, vir elke dag my hier gegewe, u hoor, reiner loflied wy. Ons gaan nou ons geloof bely aan die hand van die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en in 'n ewige lewe. Amen. Ek gaan aan u voorhou ook Matteus 22 vers 34 tot en met vers 40. En toe die fariseers hoor dat hy die sariseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader, en een van hulle, een wetgeleerde, het een vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie, aan die hele wet en die profete. Terwyl die wet my na Christus lei, terwyl die Vader ons op grond van Christus se versoeningswerk en op grond van die Heilige Gees se verlossingswerk en die nuwe lewe wat hy in ons bewerk deur middel van sy woord, stel hy ons in staat om ons God en ons naaste lief te hê, maar ons gehoorsaamheid aan hom is nog nie volmaak nie. Daarom het ons nodig om ook ons sonde voortdurend voor die aangesig van die Here te bely. En ons gaan ons sonde bely deur Psalm 40, en ek hou dit aan u voor, Psalm 40 vers 6 en vers 8. Ek pleit o Heer op u barmhartigheid. Bly met u liefde en trou om my, want ramp en onheil is naby en om my heen en in my hart is stryd. Die sonde uit ver verlede oorval my matte skrede. My oog het glans, nog gloed. Hoe groot is my sondes al? Hoe eindloos ingetaal? In my is geen krag, geen moed. En dan vers 8, laat wie u soek, o God, my hulp in nood, met almal wat u heil ervaar, in sielsangs en in doodsgevaar, nou sing en sê, die Heer alleen is groot. Al is ek arm, elendig, hy dink aan my bestendig, hy is die Heer by wie, daar redding is vir my, hy stort my hulp naby, my God vertoef toch nie. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons dankie dat ons u ons Vader kan noem, dat ons die wete kan hê dat u in u Seun vir ons versoening bewerk het, dat u nie net aan ons 'n nuwe lewe gegee het nie, maar ook elke keer wanneer ons struikel,
het ons die versekering dat U ons lief het en U ons nader trek, dat U ons sonde laat bely, zodat U dit mildelik kan vergewe. En Heere, ons dank U dat U ons in U groot liefde en U groot barmhartigheid nader trek en nie wegstoot nie. Help ook Heere om diegene wat teen ons sondig, dat ons hulle sal vergewe, die wat met berouvolle hart kom en hulle sondes teenoor ons bely, dat ons met een gewillige hart ook sal vergewe. Ons vra dan Heere dat U ons sal sien by die antwoord van U woord, dat U ons gewillige harte sal gee om ook op te tree en in gehoorsaamheid te handel. Ons bid Heere dat U naam groot gemaak sal word. Ons begeer Heere dat ons in U wees sal wandel. Ons begeer om te wees soos bome wat geplant is by waterstrome, wat hulle vrugte gee op hulle tyd. Maar dan sê U ook vir ons in U woord, dan moet ons soos diegene wees wat U woord dag en nag oordink. Ons bid Heere dat ons U woord as kosbaar sal sien. Heere, dat ons sal besef dat U U woord vir ons gegee het en dat het U woord is en nie bloot menselike woorde nie. Ons weet dat U mense gebruik het om dit te skryf, maar U het in hulle harte gewerk en U het hulle in hulle omstandighede gewerk en U het hulle deur U gees gelei sodat ons U woord kan hê. Help ons dan om gehoorsaam te wees aan U woord. Ons bid Hemelse Vader dat ons lewens ingerig sal word en dat ons deur goed te doen ook die mense se argumente wat hulle het teen die Christendom, die dwaase argumente wat hulle het, ook tot swye sal bring. Ons bid dat ons op 'n voor God waardige wyse voor U sal wandel, omdat die uitvloeisel van die barmhartigheid waarmee U ons begenadig het, 'n vreugdevolle en 'n vrugtevolle lewe is. Here, dit is nie omdat ons wil goed doen dat U ons opgemerk het nie. Want daar is niemand wat in hulle eie wil goed doen nie. Daar is selfs nie een nie. Maar dit is U wat ons trek. Dit is U wat ons wederbaar. Dit is U wat ons deur U woord verander. Dit is U wat ons begelei op die lewenspad deur die krag van U Gees. Dit is U wat in ons roep, o Gees van God, dat ons tot die Vader nader en tot hom roep Abba Vader. Ons bid Hemelse Vader dat ons dan na U woord sal luister, dat ons dit sal verstaan en dat ons dit sal uitleef, sodat U naam in alles verheerlik word. Ons bid vir ons regering. Here, U heers oor hulle, U het hulle aangestel. U roep hulle tot rekenskap, U plaas konings op koningstrone, as hulle ongehoorsaam is aan U, en deur volharding ongehoorsaam is, dan ruk U ook mense van trone af, en U gebruik hulle soos U wil. Die konings van hierdie wêreld se harte is in die hand van die Here, hy lei dit soos waterstrome waarin hy wil, en daarom het ons die versekering, dat wat ook al met ons gebeur, beskikking uit die hand uit is, en ook Here dat ons die begeerte sal hê om te streef na die ewige koninkryk waarvan ons burgers is en dat ons nie maar net bloot onsself sal blind staar in die burgerskap wat ons in hierdie wêreld het nie. Help vir ons om goeie burgers te wees. Help vir ons om gehoorsame burgers te wees aan die owerhede wat oor ons gestel is. Maar help ons ook Here om met groot versekering en groot vrymoedigheid op te staan teen die reëls wat gemaak word wat kontra teen die woord is, wat U nie behaag nie en wat U vir ons gesê het in U woord baie duidelik, dan weerstaan moet word. Versterk ons om teen dit op te staan, want die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Daarom bid ons dat U ons van die bose sal bewaar, want U alleen en U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ons skriflesing kom vanmôre uit 1 Konings 19 vers 9 tot en met vers 18. Hoor dan die woord van die Here. En hy het daar in 'n spilonk gegaan en die nag daar oorgebly.
En kyk, die woord van die Here het tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? En hy antwoord, ek het baie geëiwer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het die verbond verlaat, die altare afgebreek, en die profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het, en hulle soek my lewe om dit weg te neem. En hy sê, gaan uit en staan op die berg voor die aangesig van die Here en kyk, die Here het verbygegaan, terwyl 'n groot en sterk wind die berge skeer en die rotse verbreek voor die Here uit. En die wind was die Here nie. En na die wind 'n aardbewing. En die aardbewing was die Here nie. En na die aardbewing 'n vuur. En die vuur was die Here nie. En na die vuur die gesuis van 'n sagte koelte. En toe Elia dit hoor, het hy sy gelaat met sy mantel toegedraai en uitgegaan en by die ingang van die spilonk gaan staan. En daar kom 'n stem na hom wat sê, wat maak jy hier, Elia? En hy antwoord, ek het baie geëiwer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het die verbond verlaat, die altare afgebreek, en die profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het, en hulle soek my lewe om dit weg te neem. Maar die Here sê vir hom, gaan terug op die pad na die woestyn van Damaskus, en gaan heen en salf Hasael as koning oor Aram, en Jehu die seun van Nimsi moet jy salf as koning oor Israel, en Elisa die seun van Safat uit Abel Mehola moet jy salf as profeet in jou plek. En die een wat van die swaard van Hasael vryraak, hom sal Jehu doodmaak. En wat van die swaard van Jehu vryraak, hom sal Elisa doodmaak. Maar ek sal 7000 in Israel laat oorbly. Al die knieë wat nie voor Baal gekniel en elke mond wat hom nie gesoen het nie. Ons teks vind ons in vers 15 tot en met vers 17. Net hierdie gedeelte uit vers 15, salf Hasael as koning oor Aram, en dan vers 16 tot 18, en Jehu die seun van Nimsi moet jy salf as koning oor Israel, en Elisa die seun van Safat uit Abel Mehola moet jy salf as profeet in jou plek. En die een wat van die swaard van Hasael vrykom, hom sal Jehu doodmaak. En wat van die swaard van Jehu vry raak, hom sal Elisa doodmaak. Maar ek sal 7000 in Israel laat oorbly. Al die knieë wat nie voor Baal gekniel en elke mond wat hom nie gesoen het nie. En die tema van ons boodskap is, God bewerk 'n plan van reformatie. Vertrou hom. God bewerk 'n plan van reformatie. Vertrou hom. Ons kan ook dit die tema noem die slinkse heiden, die tweegesig Jood en die heilige profeet. Of die twee onbetroubare konings en die betroubare profeet. Wanneer ons na gelofte dag kyk en dan besef ons dat ons voorouers die begeerte gehad het dat hierdie dag 'n dag sal wees wat soos 'n Sondag deurgebring word met die prediking van die woord, die prediking van die evangelie. Maar ongelukkig het hierdie dag in baie opsigte 'n dag geword waar daar aan weerskante van die politieke spektrum die geleentheid gebruik word, het sy gelofte dag of dan ook versoeningsdag, aan die een kant om politieke spreuke op politieke sprekers te kry, om politieke toesprake te hou en mense op te sweep met rasisme, en dan aan die ander kant word dieselfde baie keer gedoen
En dit terwijl dit niet die idee was wat ons voorouders gehad het wanneer hulle, toe hulle die gelofte ingestel het nie, maar die eer van God wat vir hulle belangrijk was, dat God altijd oor sy vijanden triomfeer. En die geleentheid bij Bloedrivier, of dit wat van Bloedrivier af uitgevloeid het, was een geleentheid om die evangelie aan verskeie nasies te verkondig. En so daarom moet ons dankbaar wees teenoor God vir wat hy deur ons voorouders bewerk het vir die evangelie en vir evangelie verkondiging. Daar was baie swart stamme en nasies wat bang was vir die Zulus, en die oorwinning oor die Zulus het beteken dat daar in een stil en rustige atmosfeer die evangelie aan hulle verkondig kon word. Want daar die groot gevaar is in een groot mate uit die weg geruim. En daarom is het belangrijk voor ons om na die verkondiging van die woord van die Here te gaan kijken en ons self te focus op wat God sê en nie soseer op wat in die politieke bestel in die land bezig is om plaas te vind nie. En mense wil vir die politiek as sulks self dan sekere dinge doen en vir sekere uitkoms hoop, terwyl ons dan op God eerder vertrou en deur die prediking van sy woord en die prediking van die evangelie mense dan vir die koninkryk van God werf. Ons weet, dit is God wat red, maar hy gebruik ons as mense om sy stem te wees van wat roep en vir mense sê, kom na my toe allemaal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. So kom ons gaan kyk na die gebeurtenis in Elia se lewe, waar hy voor die aangesig van God verskyn het, daarby die spilonk, by die grot, by die berg van God, en God aan hom verskyn het, en dan drie baie belangrike figure uitlig wat Elia dan moet gaan salf. Die een was Hasael, die koning van Aram in Damascus. Die ander een was Jehu, die seun van Nimsi, koning oor Israel gaan salf. En dan Elisa, die profeet in die plek van Elia. En ons gaan aan die einde van die boodskap gaan ons weer terugkom na hierdie gebeurtenis en dan gaan ons sien hoe dit met die helder en suiwere evangelie ooreenstem, wat God gebruik skadebeelde in die Ou Testament en Christus word duidelik deur hierdie skadebeelde dan geopenbaar. In die Nuwe Testament sien ons dan hoe dit in vervulling kom. En so hierdie bloot die verduideliking van die skadebeeld en ons wag met afwagting op die einde van die boodskap wanneer die heldere en duidelike geopenbaarde Christus dan vir ons en die verkondiging van die evangelie deur hierdie skadebeelde vir ons duidelik word. Nou hierdie drie manne wat God dan vir Elia aangewys het om dan te salf, wat dan gedelegeer is eintlik na Elisa self, want dit was Elisa wat die toedoen was dat die persone as konings gesalf is, Jehu en Hasael, maar Elia op daardie stadium dan in die hemel opgevaar het, en terwyl Elisa dan beskik het, of God dan beskik het, dat Elisa dan hierdie konings dan dit duidelik maak dat hulle die konings sal wees, die opvolgers sal wees, is dan een vervulling van die woord wat aan Elia gespreek is. En so word daar dan eerste melding gemaakt dat Hasael as koning oor Aram gesalf moes word. So kom ons kyk bykie na
Asaal. Elisa, en ek haal net kort grepe uit die lewe van elkeen van hierdie persoon haal ek aan, en jy kan gerus 1 Konings hoofstuk 19 van daar af lees tot 2 Konings hoofstuk 8 en verder, die ander gedeeltes ook verder, vorige gedeeltes en die gedeeltes daarna ook, maar in die besonder 1 Konings hoofstuk 19 tot en met 2 Konings hoofstuk 8 kan jy gaan lees. En sodoende sien ons dan dat Asaal was een van die persone, een regterhand, een generaal van Ben-Hadad, die koning van Aram in Damascus. En dit het so gebeur dat Elisa dan in Damascus ingekom het en koning Ben-Hadad baie siek was. En hy het vir Asaal gesê, Asaal, hier is een geskenk, 40 kamele het het geneem om daar die groot vrag van die geskenk van Elisa, om dit na hom te stuur, en dan by hom te hoor, of koning Ben-Hadad dan gezond sal word van sy siekte. En Asaal het gegaan, en het Elisa tegemoet gegaan met die geskenk wat die koning gestuur het, en dan vir Elisa gegroet, en hom in kennis gestel dat die koning Ben-Hadad hom gestuur het, en hom gevra het, of hy dan gezond van sy siekbed sal opstaan. En sodoende het koning het Elisa dan gesê, die koning sal nie gezond van sy bed af opstaan nie. En nadat hy dit gesê het, het hy gestaar na Elisa, of het Elisa gestaar na Asaal. En Elisa, die Heer het in Elisa een visioen gegee, dat Asaal sal die koning wees, maar Asaal sal geweldige, slechte en kwade dinge teenoor Israel doen. Hy sal die manne van Israel op die oorlogsveld doodmaak. Hy sal die vroue en die kinders laat doodmaak. Die kinders sal hy teen die grond verpletter. En dan die swanger vroue sal hy met die swaard oopsny. En dit openbaar Elisa aan Asaal. En Asaal het aanstoot geneem aan dit wat Elisa gesê het en ontken dat hy dit ooit sal doen. En sodoende het Asaal teruggegaan na sy heer die koning Ben-Hadad om hom dan die boodskap te gaan meedeel. Maar Asaal praat nie die waarheid nie. Toe hy by die koning inkom, toe vra die koning vir hom, maar wat sê Elisa? En Asaal sê vir Ben-Hadad, hy sal gezond word en hy sal gezond van die bed af opstaan. En wat toe gebeur het, was dat die volgende dag het Asaal dan beddegoed geneem, een bedspreid geneem en dit dan nat gemaak en dit oor die gezicht van koning Ben-Hadad gedruk en ons op so'n manier versmoor. En Asaal het in sy plek koning geword. En so is Asaal dan volgens die profesie van die Here het hy koning geword en ons kan baie sê oor die gebeurtenis wat daar gebeur het, maar dit is nie die doel waarvoor hierdie boodskap is nie, so ons gaan dit oorslaan en gaan kyk na die dade wat koning Asaal dan gedoen het. En koning Asaal was die een wat dan opgetrek het in oorlog teen koning Agab, want dit was Agab en Josafat wat hierdie oorlog eintlik geïnisieer het en begin het. Agab het vir Josafat gekry en hulle het beraadslaag om dan vir Aram wat 'n gevaar was dan aan te val en die 400 profete van die Here het geprofeteer dat hulle suksesvol sou wees in die oorlog teen die Arameërs. Maar Josafat het ongemaklik gevoel en gevra of daar nie nog 'n ander profeet is wat hulle kan raadpleeg nie. En ook om 'n lang storie kort te maak, Micha die profeet het aan Agab dit duidelik gemaak dat
God nie aan hom sukses sou gee op die slagveld nie, en dat Agab nie lewendig van die slagveld af sal terugkom nie. Hieroor was Agab baie kwaad en het vir Micha die profeet in die tronk laat stop en gesê wanneer hy terugkom sal hy dan self afreken met Micha. Sodoende het hulle in die oorlog ingetrek en Agab, om dan die profesie van Micha te probeer omseil en om weg te kom van die oordeel van die Here, het hy homself vermom as een van die soldate. Maar in die slagveld het man in sy eenvoudigheid sy boog gespan en geskiet tussen die manne van Israel in, en die pijl het hom getref tussen sy pansers en in hom in sy ribbes ingegaan, en hy is van die slagveld onttrek. Hulle het hom op sy waag geplaas en dadelijk met hom weggejaag en teruggegaan na Jezreel toe. En daar het Agab dan gesterf toe hulle in Jezreel kom, en hulle het sy waag uitgespoel op die land van Nabot, en dit is ook een verhaal vir 'n ander tyd wat baie goed ken, dat deur die toedoen van Agab is die onskuldige Nabot doodgemaak deur leens, en het die Here dan die profesie gelewer dat Agab en sy seuns gaan dan sy bloed gaan vergiet word op die grond van Nabot. En sodoende is die profesie in vervulling gebring, nie net deur Micha die profeet wat gesê het dat Agab nie suksesvol op die slagveld sal wees nie, dat hy op die slagveld sal sterf, maar ook die profesie wat gegee is dat hy sou sterf en dat sy die honde sy bloed sou lek op die stuk grond van Nabot. Verder het in die plek van Agab het sy seun Joram koning geword. En Joram het ook teen hierdie einste Asaal opgetrek. En onthou, ons praat dan nou oor die salwing van Elia vir koning Asaal, want hy is een van hierdie manne. Die volgende persoon is dan Jehu, die seun van Nimsi, en die volgende persoon is Elisa. So ons is nog steeds by die persoon, namelijk Asaal, wat gesalf is. So Joram besluit toe om wraak te neem, trek hy in die oorlog uit teen koning Asaal. Hy was ook nie suksesvol nie, en hy is gewond in hierdie geveg teen die Arameërs, en hy het teruggegaan Jezreel toe om dan daar te genees van sy wonde. Intussen tyd is Jehu dan gesalf deur iemand wat Elisa, 'n jong profeet wat Elisa gestuur het na Jehu die seun van Nimsi. Hy was dan weer een van die persone wat naby aan koning Agab was. En sodoende het die opdrag is toe gegee aan die jong profeet dat hy Jehu die seun van Nimsi moet salf en aan hom moet sê dat hy gesalf is as koning oor Israel met hierdie doel om die huis van Agab skoon uit te vee soos 'n man 'n bord uitvee. En sodoende het Jehu nie op hom laat wag nie, en hy is dadelijk met 'n klomp manskappe is hy dan na Joram op pad wat besig is om te herstel, en hulle sien dat Jehu op pad is en een na die ander persone wat gestuur is om dan te probeer uitvind of die koms van Jehu die seun van Nimsi in vrede is of dit oorlog is. En sodoende het een na die ander persoon weer nie teruggekeer nie, maar hulle aangesluit by Jehu. En toe Jehu by Joram kom, het Joram besef dat Jehu het gekom om hom dood te maak, en hy het omgedraai om te vlug, en Jehu het vir Joram geskiet met 'n pyl tussen sy blaaie, en die pyl het by sy hart deur sy hart en by sy bors uitgekom. So het Joram dan gesterf. En
Toe het Jehu gestuur na die hoofde van die stad in Samaria, om vir hulle te sê dat hy nou heerser en koning oor Israel is, en dat as hulle die mense, die seuns van Agab, die 70 seuns van Agab sal oorlever, en hulle koppe sal afkap en dit in mandjies plaas en na Israel toe stuur, dan sal hulle die mense se lewens spaar. En die mense van Samaria het dit toe gedoen, en al 70 die seuns van koning Agab is om die lewe gebring, hulle koppe afgekap en in mandjies geplaas en na Joram toe gestuur. En sodoende het Jehu die Baal aanbidding onder Agab se nageslag totaal en al uitgeroei, deur Agab se nageslag uit te roei. Tussen het hy ook Isebel laat doodmaak. Hy self het op sy perd ingery gekom en hulle het vir Isebel van haar paleis se venster af gegooi en hy het met sy perd haar vertrap. En so het die Baal-aanbidding dan opgehou in die koningshuis van Israel deur die toedoen van Jehu. Maar verder het Jehu dan al die profete van Baal, al die aanbidders van Baal, by mekaar laat kom, deurdat hy vir hulle gesê het, hy gaan 'n groot fees vir hulle hou, en hulle moet allemaal saamkom, en hulle gaan 'n fees ter eer van Baal gaan hulle dan hou. En ons weet dat die begin van die uitwissing van die Baalprofete daar op die berg Karmel deur Elia self begin is. God het natuurlik die vuur van die hemel laat neerdaal en getoon dat hy God is en nie Baal nie. En Elia het dan opdrag gegee dat al die Baalprofete by mekaar gemaak moes word en almal is daar op daardie berg doodgemaak op Karmel. En nou hier sien ons dat Jehu hierdie plan verder uitvoer deur almal wat nou verder oorgebly het en Baal aanbid het. En hulle is in die tempel van Baal by mekaar gebring en die deure van die tempel is toegemaak. Hulle het dan het dit vir die mense laat blyk asof hierdie fees dan 'n fees tot die eer van Baal is. En sodoende het Jehu net so tot op die ou einde het hy doodseker wou maak dat daar nie enige diensknegte van God of enige profete van God tussen die Baal aanbidders is nie, en hy het duidelik die boodskap deurgestuur, as daar enige iemand is wat God eerder dien as Baal, moet hy uit die tempel uit, en hulle het die deure toegemaak, en dit was die laaste sonlig wat die Baal aanbidders in Israel gesien het, want daar die tempel is toegemaak, en almal wat binne in daardie tempel was, die priesters en die mans en die vrouens en die kinders, is almal doodgemaak. Die tempel is afgebreek en daar is, soos wat in jou vertaling sê, gemakshuisies gemaak wat eintlik die dorps toilette geword het, om dan 'n bespotting te maak van Baal en Baal aanbidding. Die probleem dan met Jehu, die seun van Nimsi, is, nadat hy Baal aanbidding wortel en tak uitgeroei het uit Israel, het hy omgewend tot die aanbidding van die goue kalvers wat daar in Dan was. So hy het nie geheel en al, sy hart was nie geheel en al met die Here nie, maar die Here het hom gebruik, net soos wat hy die heidense koning Asaal gebruik het om einde te begin maak, want almal wat van Asaal ontvlug het, namelijk Joram, die het Jehu die seun van Nimsi doodgemaak, soos wat die profesie dan sê. En dan was daar profete seuns gewees wat in Bethel was, wat ook gespot het met God. En so is duidelik dat die mense van Bethel, wat die stad se naam wat ook bekend gestaan het as Bet-Avon, wat dan huis van goddeloosheid is, want
Bethel is huis van God. En so mense het dan in Bethel goddeloos gehandel en ons lees van die verskeie profete seuns wat opmerkings gemaak het terwyl Elia en Elisa verby hulle gegaan het en die profete seuns van die stad Jericho baie meer goderend was as die van Bethel, Bet-Avon, wat goddeloos was. En nadat Elisa dan teruggekeer het, toe Elia in die hemel opgeneem is, het daar van hierdie kinders, en ons Bybel sê kleinkinders, die oorspronkelike woord vir kind, dan in die Hebreeus is ook een woord wat gebruik word, toe Josef op die ouderdom van 30 voor Farao verskyn het, toe is hierdie woord wat ons dan as kind vertaal het, is dan gebruik vir Josef. So dis enige iemand van een baie klein ouderdom, een baie jong ouderdom, tot en met die ouderdom van 30. En dan hierdie woord vooraf klein, sê hulle, is dan om aan te dui dat hulle dan nog nie in die kategorie val van diegene wat oor die 20 of oor die 30 of naby 30 is eerder nie, maar dat dit 'n groep jong mense was wat waarskynlik in hulle tienerjare was, wat dan beïnvloed is deur die goddeloosheid van hulle eie stad en die profesie van die opvaar van Elisa na die hemel, dan baie ligtelik opgeneem het en eintlik bespotlik gemaak het. En sodoende het Elisa dan omgedraai, hulle in die naam van die Here vervloek en op so 'n wyse het daar twee wyfie beere of beerinne gekom en dan 42 van hierdie jong mense dan verskeer. So die wat deur die swaard van Asaal vrygekom het, die het Jehu doodgemaak en die wat uit Jehu se hande vrygekom het, die het Elisa omgebring. En die Here was besig om reformatie te bewerkstellig om dinge onder sy volk reg te stel. En ons sien ook hier dinge in die politieke arena, as ons dink in terme van die koning en die koningshuis, die regeerders oor Israel. Ons dink in terme van die valse profete wat ook onder die met hulle twee voete, die een voet gestaan het by die aanbidding van God en die ander voet gestaan het by Baal aanbidding. Hulle wat op hierdie twee gedagtes gehinker het, is uitgesorteer en is doodgemaak en dan ook hulle wat nie respek gehad het nie en die opvaar van Elisa gespot het en met die Here gespot het, is dan ook hier omgebring, eintlik die boosheid tot op die jonge jeug uitgewis is. En so 'n verskriklike radikale reformatie, nie 'n reformatie soos wat ons sien in die lewe van die profeet Samuel byvoorbeeld, waar hy Israel teruggebring het om die Here te dien nie, of ook op 'n, as ons dit dan op so 'n rustiger manier of op 'n meer skoon manier, die reformatie wat ons sien in die tyd van koning Hizkia, koning Joas. Dit was al tye van reformatie wat in 'n baie groot mate verskil van hierdie radikale reformatie wat ons hier sien. Maar nou moet ons gaan om te gaan kyk na wat beteken al hierdie dinge. In die lig van wat ons in Elia se lewe sien, toe hy vir 40 dae, hy was deur die engele gevoed, en vir 40 dae het hy in die woestyn gewandel en gekom by die berg van God. Ons sien in die lewe van Moses dat hy gevas het daar by die berg van God vir 40 dae lank en dat die Here sy wet vir Moses daar gegee het. Dan sien ons in die Nuwe Testament sien ons Jesus in die wildernis 40 dae en hy word deur die duivel versoek en nadat hy deur die duivel versoek is, het die engele hom gedien. En sien ons hier ooreenstemming van
elkeen van hulle, Moses en Elia en Jezus, sien ons 40 dagen vast. En op die berg van verheerliking sien ons hoe Moses en Elia aan Christus verskyn. En die Hebreërskrywer maak het vir ons duidelik dat Jezus is groter as Moses. Jezus is groter as die tempel. Jezus is groter as enige van die profete. Hy is die Seun van God. En so sien ons dan in Moses en in Elia se lewens sien ons skadu beelde van Christus. Natuurlik Moses en Elia die onvolmaakte, die mens wat die skadu beeld dan uitbeeld, maar Christus die volmaakte, die heilige. En Christus het sy vijand, die duivel, het hy sy kop verbrysel deur aan die kruis te sterf. Hy het openlik oor die bose getriomfeer en hulle uitgetrek en hy het oor hierdie naakte geeste het hy getriomfeer, soos wat die beeld dan gebruik is van 'n koning wat oor sy vijande triomfeer en hulle naak uittrek om hulle bespotlik te maak. So het Christus dan geheers oor sy vijande deur aan die kruis te sterf. Nie net dit nie, hy het opgestaan uit die dood. En so sien ons dan dat die vervulling van die verbruiseling van die kop van die slang wat al reeds vir ons in Genesis 3 opgeteken is, in Christus vervul is. En ons sien dat hy in die hemel opgevaar het, waarvan Elisa dan 'n skadubeeld is. En hierdie skadubeeld van Elisa wat dan opgevaar het na die hemel, Christus die vervulling daarvan is, en dat hy die volmaakte, die heerser oor alle mag in die hemel en op aarde is. Hy het aan die regterhand van die Vader gaan sit, en die Vader is verder besig om sy vijande te maak, 'n voetbank van sy voete. So Christus triomfeer deur dit wat hy gedoen het oor die bose, en ons weet dat die bose nog nie totaal en al uitgewis is nie, dat die krag grootliks van hulle ontneem is, maar ons weet dat die volleinding kom waarin die laaste van die mag van die bose gebreek word, namelijk die einde van die dood sal kom en elkeene wat dan in die grafte is sal opstaan en dan 'n nuwe liggaam sal ontvang en Christus wat dan ons die verlossing ook van die tydelike of van die dood dan sal gee, hier dat ons dan vir ewig by hom sal wees. En sodoende sien ons dan hierdie skadubeeld in Elisa se tyd en dat hy besig was in Elia se tyd en soos wat hy dit dan gedelegeer het oor na Elisa en andere, Asaal, Jehu en Elisa, dan hierdie mag gebruik het om die vijande van God te vernietig. So is God dan besig om mense te gebruik om die vijande van Christus onder sy voete te onderwerp. Want in 1 Korintiërs 15 lees ons dat die Vader het sy Seun in die hemel laat opvaar het om aan sy regterhand laat sit en hy het hom laat heers, en hy sê hy moet heers totdat al sy vijande gemaak word 'n voetbank van sy voete, waarvan die heel laaste vijand die dood is. En sodoende is die Vader dan besig om deur verskeie middele dan sy die vijande van Christus onder sy voete te stel. In Israel se geval was dit 'n heidense koning, dit was 'n dubbelhartige koning van Israel, namelijk Jehu, en dit was 'n heilige profeet van God. En so God gebruik van die heiden, die louwarm persoon, tot die persoon wat nabij aan God leef. En so daarom is daar nie 'n keer, en daar, ons kan nie raai, en ons kan nie dink in terme van wie die persone is, wat God in sy reformatie gebruik nie. En in sommige gevalle is dit in mense se oë nie altyd goed, wat besig is om te gebeur nie, maar God gebruik elke individuele persoon,
het sy goddeloos, het sy dubbelhartig, het sy in die wee, die wat in die wee van die Here wandel, is hy besig om te gebruik, en hy sal op die ou end, elke vijand, onder die voet van Christus, sal hy plaas. Wat moet ons intussen tyd doen? In een tyd toe die kerk, nadat het geweldig gegroei het met die bediening van die apostels en Paulus, het daar een tyd gekom in die leven van Paulus, waar daar een groot afvalligheid plaasgevind het, en selfs een jong Timoteus geskrik het vir die afval, en dit wat bezig was om te gebeur, en Paulus vermaan hom, hy skryf in sy brief 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5, ek besweer jou dan voor God, en die Here Jesus Christus, wat die levende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk, verkondig die woord, hou aan, tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle langmoedigheid en lering, want daar sal een tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in die gehoor gestreel wil wees, vir hulle menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede, en die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Maar wees jy in alles nuchter, lei verdrukking, doen die werk van die evangelis, vervul jou bediening. Dis vir ons duidelik dat wat ons moet doen is, God gebruik mense soos hy wil en hy is besig om die mense in hierdie wereld te gebruik, regverdiges en goddeloses, die wat sy hart op God gerig is, die wat dubbelhartig is, die wat afvallig is van die Here, elkeen gebruik hy. Wat ons moet doen is, ons moet voortgaan met die verkondiging van die woord, ons moet aanhou, tydig en ontydig, ons moet weerlê, bestraf, vermaan in alle erns, ons moet voortgaan om God te eer, ons moet nie panikerig raak nie, ons moet nie op 'n punt kom waar ons sê, ons moet nou en aardige dinge begin doen om mense se aandag te trek nie. En dit is juist wat ons sien, wat besig is om te gebeur, in die koerante is dit vol van selfs predikante wat hulle rug op God draai, wat nie aanvaar dat die Bybel die woord van God is nie, daar is mense wat selfs hulle rug draai totaal en al op God, en sê daar bestaan nie so iemand, daar bestaan nie so iets soos 'n God in die hemel nie. En so sien ons die afvalligheid en ons kan in 'n paniek ingaan en ons kan begin om onverskillig dinge te doen. Maar ons word van God se weë af tot kalmte geroep, dat ons sal voortgaan met wat hy ons geroep het, dat ons waarlik kerk sal wees, dat ons die standaard van sy wet sal handhaaf, dat ons dit sal beskou as die tigmeester na Christus, dat ons Here Jesus Christus en sy evangelie sal verkondig, dat ons geloof, ons geloofsoog sal rig op die begin en die einde van ons geloof, Jesus Christus, wat sy lewe ter wille van ons afgelê het, dat ons hierdie boodskap sal verkondig, en ons weet dat God gebruik sy woord, hy gebruik die evangelie om harte na homself te trek. En so daarom word ons deur Gods weë vermaan tot kalmte, tot rustigheid, tot gehoorsaamheid, tot geloof in God, tot eerbied van God. En die wêreld wat rondom ons is, God is besig om reformatie te doen, al is ons nie aldag bewus daarvan nie. So laat ons dan ons oë rig op hom en vertrou met ons hele hart. Hy weet wat hy doen. En hy verheerlik homself. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dankie dat ons kan berus in die feit dat U soewerein is, dat U alles beheer en dat ons oë gerig op U kan wees. Gee asseblief vir ons geopende ore om te luister na U woord. Help ons om die evangelie aan te hoor, te verstaan. Help ons te bekeer van sonde. Help ons om U te eer. Help ons om 'n waardering te hê vir dit wat U vir ons gedoen het deur U seun na die kruis te stuur. Help vir ons om die hoop te hê in sy opstanding en sy hemelvaart dat ons ook saam met U sal wees. En Here, ons kom bid dan dat ons versterk sal word deur hierdie dinge en dat ons nie bevrees sal word vir wat besig is om te gebeur in 'n chaotiese wêreld nie.
Hy is een meester wat orde uit chaos skep. En daarom is ons vertrouwen en ons geloofsoog op U gerig. In Jesus naam. Amen. Ek wil aan die voorhou Psalm 25 vers 8 en 9 en daarna gaan ons die gelofte lees. Vers 8 van Psalm 25: O my God, ontferm U oor my in my diepe ongeluk. Eensaam is ek. O verhoor my. Gans elendig en in druk. Om my heen aan alle kant is die skrik van duisend dode. Laat dan Heer, U regterhand my verlos uit al my node. Vers 10: Red my van geweldenare. Ek steun op U in teëspoed. Laat opregtheid in gevare met die onskuld my behoed. Red die volk, o troue Heer, uit die hand van sy bestryder. En wees Israel immer meer 'n genadige bevryder. Ons gaan die gelofte lees en dit is die weergawe van JG Bandjes wat dan 9 December 1838 die eerste keer dan in sy dagboek die gelofte geskryf het. Sarel se J se weergawe is eers 32 jaar later opgeteken en dan Andries Pretorius se weergawe is die 22ste Desember is dit opgeteken. So die eerste een wat die gelofte opgeteken het was JG Bandjes en ons gaan dan sy gelofte wat hy dan neergepen het, sy weergawe van die gelofte dan voorlees. Hier staan ons as broers en landgenote voor U onze Vader, die Heilige God van hemel en aarde, om een gelofte aan U te doen, dat as U ons sal beskerm en ons vijand in ons hand sal gee, onze huis tot U eer sal stig waar het U behaag, en dat ons ook aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daarin moet deel, tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte, want die eer van U naam sal verheerlik word deur die roem en die eer van oorwinning aan U te gee. Ons smeek hiermee ook die hulp en bystand af om hierdie gelofte verseker te kan volbring in die naam van U Seun en ons Verlosser Jesus Christus. Amen. Kom ons ontvang nou die seën van die Here en dan gaan ons in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.